Die Menseregtecommissie het van deze week een verdoemende verslag oor die besoedeling van die Vaalrivier bekend gemaakt. Die totale achteruitgang van die Vaaldriehoek onder beheer van die Mfuleni Municipaliteit is iets wat verrykende gevolge vir die omgeving en die plaaslike ekonomie het. Vaal Weekblad het by professor Johan Tempelhof, wat spesialiseer in die watergeskiedenis, gaan aanklop om sy kundige opinie oor die verslag te kry. Goed, eerste van alles, die Menseregtecommissie wat is een verslag wat nou van deze week uitgereik is, eintlik so in baie opsigte mosterd na die maal. In 2018, toe die krisis hier begin het, toe was het een droogte. In 2021 sit ons nou met vloede. En op die politieke kalender is die plaaslike verkiesings van later van jaar voor die idee en politieke partijen is bezig om hulle te positioneer. Nou, gegeven daar die werkelijkheid en die feit dat die Menseregtecommissie eintlik nie tande het nie. Hy kan nie praat van skendings van universele menseregte en menseregte soos vervat in die Suid-Afrikaanse grondwet en ook in ons waterwetgewing. So wat hierdie kommissie by nabaat sê, jy weet, na die groot gebeurtenis van ons krisis sê hulle vir ons, dit is belangrik dat daar respek vir die reg is. En by implikasie word daar regstreeks genoem dat die hofbevele wat uitgevaardig is teen Mfuleni moet gehoorsaam word. En dit beteken dadelijk dat die stappe wat sy byvoorbeeld teen Mfuleni geneem het, hulle voor die Hooggeregshof gehad het, hulle instruksies gekry het van die Hooggeregshof oor hoe om te skakel oor die krisis van die rioolwater, is het nie nagekom nie. En wat gebeur toe die volgende oomblik, word in juni 2018 word Mfuleni onder administratie geplaas, onder afdeling 139 van die grondwet. Dit beteken dat die provinsiale owerheid nou toesig oor Mfuleni se finansies en sy algemene bedryf kry. En die implikasie daarvan is dat jy dadelik een lam eend regering het hierso, wat nie financiën self kan bestuur nie, en het is politieke chaos. Die municipaliteit het corruptie, burgemeester wat afgedank word, wat uitgeskop word, een nieuwe burgemeester wat net hoër aspirasies het, en het is in een wolk van krisis wat hierdie seksie 139 van die grondwet in werking kom. So dit het hulle besef werk nie. Jy kan nie net een munisipaliteit onder administratie plaas nie. Jy moet die nodige mechanismes in plek hê. En ek dink dit is nogal belangrik, sodat ons wetgewers en die politici kan besef, jy kan nie net stappe doen nie. Jy moet een systeem hê waar binnen dit functioneer. En dan is water en riool eindelijk uitgelig as een baie belangrike sekuriteitsmechanisme. Jy moet jou water en jou riool baie noukeurig oppas. So die rooi ligte flikker daar is wat hulle vir ons sê in die verslag. En dan gaan het oor die verantwoordelikheid vir die wetlike raamwerk wat bestaan rondom waterwetgewing, wat in stand gehou moet word en wat gerespekteer moet word. So die in geheel, as een mens kyk na die verslag van die Menseregtecommissie, is dit in 'n groot mate net 'n breë uiteensetting van wat gedoen moet word teen die agtergrond van die gebeure van 2018, 2019 en tot eintlik vandag, want al die beginsels wat aan die hand getoen is, al die planne wat gemaak is, het nie
gerealiseer nie. Gevolglik moet een mens aanvaard dat hulle is so bykie soos mosterd na die maal, maar dat hy verslag uitgereik is, denk ek, behoort nou politici, plaaslike politici en die burgerlike samenleving, organisaties soos SAIF en ook WEJA, behoort nou in te tree en as dit moontlik is vir die Center for Environmental Rights om ook vanuit de rechtskant toe te tree tot hierdie gesprek. En die regering het homself reeds verbind om landwijd aandacht te gee aan die herbou van die infrastructuur van Suid-Afrika, vir al die waterinfrastructuur. So, as die politici van al die partijen in die komende verkiesingsveld toch van die commissie's verslag gebruik maak, en as dit gebruik as 'n mechanisme om druk op die provinsiale en die nationale regerings te plaas, dan gaan dit beteken dat jy beter resultate gaan kry hierso op voedselvlak. Dit is hoe dit ons sal raak. Maar wat ons moet besef ook is dat die verslag sê ook vir jou, hierdie Mfuleni was 'n brandpunt van 'n krisis, 'n rioolkrisis, wat symptomaties is van die rest van Suid-Afrika. En die belangrikste is dat die Vaalrivier, die Vaalrivier barrage, wat eintlik die vertoonstuk is van Mfuleni, in die slag gebly het in hierdie proses van die verwaarlosing van die infrastruktuur. En daar is kennis geneem daarvan, en die verslag praat ook oor die feit dat daar stroomaf mense is wat geaffekteer word. So dit het implikasies eintlik vir die hele Vaalrivierstelsel. So in my insiens dink ek die kommissie se verslag maak sin, en as jy die regte politici kry wat dit dryf, en ek sou voorstel dat al die politici in die stadsraad ooreenkom om daaroor te praat en hulle kan debat voer, maar dit moet in die belang wees van Mfuleni. Hoe gaan ons die probleme van Sebokeng, van Rietspruit en van die Rioolkuil rioolwerke aanspreek? Want ons sit aan die ontvangkant van al die riool van die suidelike Gauteng en ons moet bewus wees daarvan. As ons nie dit doen nie, dan gaan hierdie verslag net soos vele ander verslae verby. En ons moet ook aanvaar dat die verantwoordelikheid lê by ons en die politici, plaaslike politici, om te begin saamwerk, om gesamentlik druk uit te oefen op die owerhede, om toe te sien dat daar aan ons infrastruktuur aandag gegee word. Want ons kan nie so voortgaan nie.